Kom, ons soek die aangesig van die Here. Ons hulp is in die naam van die Here, wat die hemel en die aarde geskaap het en getrou bly tot in ewigheid. Kom, ons bid om die seën van die Here. Mag nou die genade en vrede van God ons Vader en die Here Jesus Christus deur die kragtige werk van die Heilige Gees ons deel wees. Amen. Kom, ons sing tot lof en eer van die Here, Psalm 62. Ons sing daarvan vers 1 en vers 4. Gewis, my siel is stil tot God. My redding kom op sy gebod. Geen vijand hoef ek nou te dig nie. Hy is my rots, 'n skans vir my. Hy sal my voetstap ook dan lei, wanneer ek nêrens meer kan vlug nie. Psalm 62, die eerste en die vierde verse, en daarna bid ons saam. Onse Vader wat in die hemel is, ons dank U dat ons weer vanaand as U gemeente, as gelowiges, ook op hierdie wyse deur die elektroniese media U naam, U driemaal heilige naam mag aanroep en dat ons so in U heilige teenwoordigheid mag verkeer. U wat die ewige en die almagtige, die alwetende God is. U wat woon in die ontoeganklike lig. U het aan ons die wondergawe van die gebed gegee. Ons kan as nietige, sondige mense, maar net ons oë sluit en ons harte in die hemel verhef en in die intieme gemeenskap met U verkeer. Ons mag ook vanaand weer U naam groot maak en verheerlik as die God wat ons van ewigheid af lief gehad het en uitverkies het om U kinders te wees. As ons hemelse Vader wat ons lief het, wat vir ons sorg, wat ons dra, ons mag in U liefde en in U genade
tot u kom in die naam van ons Here, ons Verlosser, ons Middelaar, Hy wat die pad na u troon vir ons oopgemaak het, sodat ons vrye toegang mag hê, elke dag, enige oomblik van die dag of die nag, ons mag tot u kom met al ons node en al ons behoeftes, met al ons vreugdes, met al ons sorge en bekommernisse. Ons dank u dat ons ook vir mekaar mag bid, dat ons op die manier ook die eenheid van die geloof in ons gemeente mag beleef en dat ons nie net voorbidding doen vir hulle wat beproef word, hulle wat ons van weet wat siek is, wat treur, wat besondere moeilike omstandighede beleef nie, maar dat ons ook as gemeente in geheel vir mekaar mag bid en mekaar so aan u mag opdra, mekaar so mag vashou in die ware geloof. Gee aan ons die regte gesindheid as ons tot u kom, die gesindheid van nederigheid, van kinderlike afhanklikheid, van eerbied en ontzag. Gee aan ons die genade om te glo in die krag van die gebed, om te weet op ons knieën kan ons nie struikel nie, dat ons mag weet daar is niks waarvoor die Satan met al sy versoekinge en verleidinge meer bevrees is as 'n gelowige wat in gebedsgemeenskap met u verkeer nie. Seën ons ook nou as ons ons heerlike belydenis oor die gebed oordink, versterk ons geloof, vergewe uit genade al ons sondes, wees met elke lidmaat van ons gemeente, met elkeen van u kinders in ons land en oor die wêreld. Ons vra dit van u alleen, om Christus ontwil. Amen. Ons sing nou van Psalm 51, daarvan die 5de en die 8ste verse. Ek lees die 8ste vers. Gebroke hart en gans verslae gees, dit is u offers, Heer. Geen altaardiere, geen bloed of vet van kleinvee of van stiere kan voor u oog die ware offers wees. Doen goed aan Sion, wees dit welgesind en bou weer op Jerusalemse mure, dan sal ons hand die regte offers vind, brandoffers opgeer uit die altaar vure. Ons sing Psalm 51, die 5de en die 8ste verse, en daarna luister ons na die woord van die Here.
Ons lees vanavond twee gedeeltes uit die woord van die Here. Eers uit Matteus 7. Ons lees vers 7 tot 11. Vra en vir julle sal gegee word. Soek en julle sal kry. Klop en vir julle sal oopgemaak word. Want elkeen wat vra, ontvang, en elkeen wat soek, kry, en vir elkeen wat klop, sal oopgemaak word. Wat mens onder julle sal vir sy seun 'n klip gee as hy brood vra, of 'n slang as hy vis vra? As julle wat sleg is, dan weet om vir julle kinders goeie dinge te gee. Hoeveel te meer sal julle Vader wat in die hemel is, goeie gawes gee aan die wat dit van hom vra? En dan lees ons uit 1 Tessalonisense 5. Ons lees vanaf vers 12. 1 Tessalonisense 5. Broers, ons vra julle, erken die mense wat so hard onder julle werk en julle in opdrag van die Here lei en teregwys, betoon in liefde die hoogste achting aan hulle terwille van hulle werk. Leef in vrede met mekaar. Ons druk julle dit op die hart. Wys die leegleers onder julle tereg. Praat die kleinmoediges moed in. Help die swakkes. Wees met almal geduldig. Sorg dat niemand 'n ander mens kwaad vir kwaad vergeld nie. Beywer julle liewer altyd vir die belange van julle medegelowiges en van alle mense. Wees altyd bly. Bid gedurig. Wees in alle omstandighede dankbaar, want dit is wat God in Christus Jesus van julle verwag. Moenie die werking van die Heilige Gees teenstaan nie, moenie profesieë geringskat nie, maar toets dit alles. Behou wat goed is en bly weg van alles wat sleg is. Mag God wat vrede gee, julle volkome aan hom toegewyd maak en julle geheel en al, na gees, siel en liggaam, so bewaar, dat julle onberispelik sal wees wanneer ons Here Jesus Christus weerkom. Hy sal dit ook doen, want hy wat julle roep, is getrou. Broers, bid ook vir ons. Groet al die medegelowiges met 'n soen van Christelike broederskap. In die naam van die Here dring ek by julle daarop aan dat hierdie brief aan al die gelowiges voorgelees word. Die genade van ons Here Jesus Christus sal by julle wees. Wat die leerprediking betref, verkondig ek vanaand aan u die woord van die Here, soos ons dit bely in Sondag 45 van ons Heidelbergse Katechismus. Met Sondag 45 begin die gedeelte van die Katechismus wat handel oor die gebed. Vraag 116 vra die vraag: waarom is die gebed vir die Christene nodig? En die antwoord: omdat dit die vernaamste deel van die dankbaarheid is wat God van ons eis. En omdat God sy genade en Heilige Gees alleen aan hulle wil gee wat hom met hartlike versigtinge sonder ophou daarom bid en daarvoor dank. Hoe moet 'n gebed wees wat God behaag en deur hom verhoor word? Ten eerste moet ons alleen die enige ware God, wat hom in sy woord geopenbaar het, van harte aanroep vir alles waarvoor hy ons beveel het om te bid. Ten tweede moet ons ons nood en ellende reg en grondig ken, sodat ons ons voor sy majesteit kan verootmoedig. Ten derde
het ons hierdie vaste grond, dat hy ons gebed, hoewel ons dit nie verdien nie, toch ter wille van die Heere Christus sekerlik wil verhoor, soos hy dit vir ons in sy woord beloof het. Wat het God ons beveel om van hom te bid? Alle geestelike en lichamelike behoeftes wat Christus saamgevat het in die gebed wat hy self aan ons geleer het. Hoe lui hierdie gebed? Onse Vader wat in die hemele is, laat u naam geheilig word, laat u koninkryk kom, laat u wil geskied soos in die hemel, net so ook op die aarde. Gee ons vandag ons daaglikse brood en vergeef ons ons skulde, soos ons ook ons skuldenaars vergewe, en lei ons nie in versoeking nie, maar verlos ons van die bose, want aan u behoort die koninkryk en die krag en die heerlikheid tot in ewigheid. Amen. As ons op die terrein van die gebed begewe, broer en suster, dan is ons op heilige grond. Dan verkeer ons meer as ooit in die teenwoordigheid van God. Dan het ons te doen met een van die mees intieme en mees persoonlike terreine van ons lewe. Maar as ons met mekaar handel oor die gebed, het ons terselfdertyd te doen met die harde werklikheid van die lewe, met die stryd en worsteling van elke dag. Die katekismus sê, die gebed is die belangrikste deel van ons dankbaarheidslewe. Dit is die mees basiese behoefte van ons lewe, meer basies as kos en klere en 'n beroep. En daarom moet ons onsself altyd weer rekenskap gee van ons gebedslewe, moet ons oop en eerlik daaroor wees. Hoe gaan dit met u gebedslewe? Sou u uself bestempel as 'n biddende mens? Is u bereid om soos Daniël te volhard in die gebed, selfs al sou u daarvoor in 'n kuil vol hongerige leeus gegooi word? Kan u sê dat u al in u lewe u hande hele nagte sonder moeg word opgesteek het, soos die digter van Psalm 77. Eintlik kan daar nie so iemand wees, soos 'n Christen wat nie bid nie. Want 'n gelowige kan nie sonder die gebed lewe nie. Augustinus het gesê, die gebed is die asemhaling van die siel. Sonder asem kan jy nie lewe nie. Sonder die gebed sterf jou siel. Die katekismus sê, dit is die vernaamste deel van ons dankbaarheid, wat God van ons eis. Die gebed is 'n opdrag van God. So lees ons in Psalm 50, offer dank aan God. En in 1 Tessalonisense 5 vers 17 het ons gelees, bid gedurig, of soos die ander vertaling sê, bid sonder ophou. Die gebed is noodsaaklik, nie omdat God ons gebed nodig het nie, maar omdat ons dit so nodig het. God gee sy genade en sy Heilige Gees alleen aan diegene wat hom met hartelike sugte, sonder ophou, daarom bid en daarvoor dank. En dit nie, omdat ons gebede so wonderlik is nie, maar so wil God dit doen. So wil hy in sy oneindige goedheid ook vir ons gebede
een plek inruim in die volvoering van sy raadsplan met ons leven en met die wereld. So lees ons van Josia wat gebid het en die son het stilgestaan zodat die Israëlite hulle oorlog kon voltooi. So lees ons van Elia wat gebid het en daar het een einde gekom aan die droogte van 3 jaar. Ons het verwys na Daniel wat ten spuite van die verbod van die koning eenvoudig voortgegaan het om 3 maal per dag met sy aangezig na Jerusalem te bid. Jakobus sê in sy brief, die gebed van die regverdige het groot krag. En dan, Christus self, hy kon nie sonder die gebed lewe nie. Hoe dikwels lees ons dat Christus gebid het, sy Vader opgesoek het. Ons ken die baie bekende gebed van Getsemane. Die Heere wil hê dat sy kinders biddend voor hom moet leef, soos een vader wil hê dat sy kinders na hom kom met hulle vrae en behoeftes en vreugdes. So leef ons ons afhanklikheid uit. Dit is waar, sonder sy genade en sy Heilige Gees kan ons nie bid nie. Dit is slegs deur die werking van die Heilige Gees dat ons kan roep, Abba, wat beteken Vader, soos ons lees in Romeine 8. Maar dit gaan hier oor die voortdurende werking van die Heilige Gees, om die genade wat ons altyd weer moet ontvang. En dan mag ons weet, bidders ontvang genade. God laat geen bidder staan nie. Dit beteken nie dat ons alles precies ontvang soos ons dit wil hê nie. Die finansiële uitkoms, die gezondheid en noem maar op. Maar dit beteken dat ons altyd mag weet, soos Paulus, my genade is vir jou genoeg. Dit beteken dat God die opregte gebed altyd hoor, al verhoor hy dit op 'n manier wat ons nie spesifiek wou gehad het nie. Maar dan moet ons ook weet hoe ons moet bid. Nie alles wat aangebied word as gebed is die naam werd nie. Nie elke gebed wat opgestuur word is God wel behaaglik nie. Hoe weet ek dat my gebed hom behaag? Jakobus skryf in sy brief, julle bid, maar julle ontvang nie, omdat julle verkeerd bid. In die eerste plek moet ons die enige ware God, wat hom in sy woord geopenbaar het, van harte aanroep. Een gebed sonder 'n adres is geen gebed nie. En een gebed tot die verkeerde adres, tot Allah of Boeddha of wat er afgod ook al, is ook geen gebed nie. Soos ons by Karmel so duidelik gesien het tussen Elia en die Baalpriesters. Wie God nie ken as die enige, die almagtige, die heilige, die alwyse, alomteenwoordige God nie, kan nie bid nie. En ons ken hom alleen uit sy woord. Vir die ware gebed moet ons dus eers na hom luister. En dan moet ons onsself ken in ons nood en ellende, sodat ons ons voor die majesteit van God kan verootmoedig. Daar was tye dat Israel so sonder ootmoed en sonde besef gebid het, dat die Here gesê het, hy sluit sy ore vir hulle. Ons moet altyd weer bid soos die tollenaar in die gelykenis.
O God, wees my sonder genadig, in die besef van ons eie skuld en doemwaardigheid, nie opgeblase en eie gerechtig nie. En dan moet ons Christus ken. Een ware gebed is nooit een wanhoopsdaad nie, dis nooit een skoot in die donker nie, dis nie een laaste poging as alle ander pogings misluk het nie. Nee, dit rus op die soenverdienste van Christus. Dit is die rotsbodem van ons gebed, die enigste grond waarop ons voor God kan staan, dat hy ons terwille van Christus wil verhoor, hoewel ons dit nie verdien nie. Hy het self gesê in Johannes 14 vers 13, wat julle ook al in my naam vra, sal ek doen. Sonder die geloof in Christus het ons geen toegang tot God nie. Maar deur die geloof in hom mag ons van God alles vra. Alles met net een kwalifikasie. Alles wat ons nodig het. Ons mag alle geestelike en lichamelike behoeftes voor die Here bring. Die geestelike eerste en dan die lichamelike. So het Christus onsself geleer, toe sy disippels om gevra het, Here, leer ons bid. Die onse Vader is die volmaakte, die modelgebed, so eenvoudig, dat een klein kindjie dit kan leer, so ryk en diep, dat het ons hele lewe as Godse kinders omvat. Dit begin met die heerlikste naam wat een mens in hierdie wêreld kan ken, Vader. Dit begin by God, by sy naam, sy koninkryk, sy wil, maar dit stel ook ons eie nood en behoeftes voor God, ons brood, ons sondeskuld, ons stryd teen die bose, en dit eindig waar dit begin het, by God, aan wie al die lof toekom. Wie so bid, ontvang alles. God se genade, sy Heilige Gees, en as 'n heerlike bonus, gawes en talente en geleenthede, kos en klere en 'n huis, omdat God uit genade alles aan ons gegee het. Hy wat selfs sy eie seun nie gespaar het nie, maar hom vir ons almal oorgelewer het, hoe sal hy nie saam met hom ons ook alles genadiglik skenk nie. Amen. Om ons danksaam. Onse Vader wat in die hemel is, ons bring aan u naam al die lof en die dank van ons harte, dat ons 'n ander week kon ingaan deur na u lewende woord te luister, deur ons geloof in u te bely, deur tot u te mag kom in die gebed. Lei ons in hierdie week wat ons ingegaan het, skenk rus en vrede in ons land, bewaar ons van die virus wat woed, seën ons in ons arbeid, seën ons in ons huise, in ons verhoudinge, in alles wat ons doen. Gee dat ons biddend voor u sal lewe, in kinderlike afhanklikheid, en hoor ons alleen om Christus ontwil. Amen. Ons sing nou ook die beruiming van die Onse Vader, skrifberuiming 28b, of in die nuwe indeling, skrifberuiming 10.2,
En dan bid ons om die seën van die Here. Mag nou die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees met ons allemaal wees. Amen.